Goeiemôre. Voel jy dit ook? Daar's 'n druising in ons harte, 'n atmosfeer in die lug. Lente is hier. Al het jy nou weer jou wintersbaadjie hierdie week uitgepak, is daar tog iets in die diepste binneste van ons wat opgewonde raak oor Lentedag wat aanbreek. Dis amper soos Nuwejaarsdag. Iets van 'n simboliek van nuut begin, oorbegin, 'n avontuur. Maar weet julle wat? Hoe vier ons lente steeds in die seisoen van COVID-19? Wat maak ons harte opgewonde? Ek wil graag vir julle 'n gedig vanoggend voorlees, 'n verwerking van Psalm 149. En ek wil hê jy moet dit gebruik as 'n stil gebed. Hoor wat praat met jou, wat spreek tot jou? En word daardeur bewus van die Gees wat alreeds in jou begin werk. En nadat ons die gedig gelees het, gaan ek jou uitnooi. Want weet julle wat, hierdie Sondag sou die lente loffees wees. Maar ek gaan nie sê sou nie, want danksy Inimus en ons hele tegniese span, het ons vir julle 'n effense van 'n verrassing. As jy jou ingestel het, gaan ons oorgaan na 'n lentelof keerspel, waar jy die Here kan aanbid. As jy nie uit volle bors wil saam sing voor jou TV nie, nooi ek jou uit om stil te word. Dat die woorde deur jou hart dreng en dat jy regtig die Gees daardeur beleef. Lees saam met my die gedig of sluit jou oë. Die Here is goed. Ek sing 'n nuwe lied tot U eer. In my sitkamer 'n nuwe ontmoeting begeer. Dat ek my vreugde vind in die een wat die skepping kroon. Laat ek my verbly in die een wat heers op die ewige troon. Dat ek sy naam prys deur my saniteerdans. Dat ek 'n melodie maak deur my masker en plastiekkraans. Tog getuig ek hulpeloos Heer, U is goed. Deur U genade bly ons gegoed. Verstom aanskou ek U almag. Selfs in die stilte van my slaapkamer het U volle mag. Ek sien Heer hoe baie bely, maar tog voorbereid vir ander om te lei. Gereed om te verslaan, mekaar te bespot en te bemaan. Maar die vonnis word deur U gevel. Geen mens sou dit kon voorspel. Geregtigheid deur U genade vertel. Triomf is ons nuwe lied. Die prys daarvan was nie verniet. Prys die Here. Kom ons sing saam 'n nuwe lied tot eer van die almagtige Heer. Kom steeds
moeilik is dit nie om weer uit volle bors saam te kan sing. Kom ons sluit die oë. Dankie Heer. Dankie Here dat daar opgewondenheid in ons kan begin broei. Here, soos wat nuwe blaartjies uitloop en bloeisels begin pronk. Here, dankie dat U die natuur so mooi geskilder het. Here, ons staan absoluut verstom. Here, maar daar's 'n diep begeerte vanoggend in ons harte, dat hierdie nuut word, hierdie nuwe begin, Here, nie net in die natuur is nie. Here, maar dat daar waar oor my emosies in ons harte ook 'n wintersdou lê, Here, wil ons kom bid dat U dit met deur U liefde, U warm liefde en genade, dit kom afwas, kom wegspuit en ons vernuwe. Here, kom praat vanoggend deur die woord met ons. Here, ons wil graag luister, ons wil graag leer, maar daarvoor het ons die hulp van die Heilige Gees nodig. Spreek, Here, ons U dienaars wil luister. Amen. Dit is makliker om ander te dissiplineer as myself. Through self-discipline comes freedom. Hierdie twee sê goed gesegdes, waarhede, wyshede, wat ook al jy dit wil noem, hardloop die afgelope paar maande deur my gedagtes. En ek beleef dat die Heilige Gees iets vir my daardeur wil sê. Iets van wie ons is. Weet julle dat hierdie twee spreekwoorde verklap die tydsgees waarin ons leef? En dan wil ek ons geliefde prediker in hierdie gemeente aanhaal vanoggend om te sê, liewe gemeente, vanoggend preek ek eers vir myself. Want julle, hoe is dit moontlik dat ons so maklik die splinter in 'n ander een se oog kan raak sien en die balk in ons eie oë mis? Hoe is dit dat ons so wil beheer dat dit makliker is om iemand anders te probeer as myself? Jy sien in die tweede sêding verklap dit wat Paulus van skryf. Paulus skryf, hier is hierdie worsteling, hierdie twee stryd in ons, dat dit wat ons wil doen, ons nie doen nie. En dit wat ons nie wil doen nie, dit juis doen ons. En dan sit ons in hierdie spil. En ons weet nie, waar lê ons grense nie. Ek het vanoggend 'n begeerte om by elkeen van julle te kom sit en hierdie lewenswiel vir jou te kom wys. Ek het 'n begeerte om vir jou te vra, as jy vir jou 'n punt moet gee uit 5 uit, oor hoe gelukkig is jy met elke fase wat hierdie lewenswiel beskryf, wat sou jy sê? Wat is die punt wat jy vir jouself sou gee? Ek het 'n begeerte om vir jou te vra, as jy vir elke faset wat jy nou net 'n punt voor gegee het, 'n tweede punt moet gee, oor hoe gedissiplineerd is jy in hierdie faset, wat sou daai punt wees? Ek wonder sommer dan, hoeveel van ons verstom sal wees oor die ooreenkoms tussen die twee punte. Sou ons verstom wees, omdat ons sien dat ons in een faset van ons lewe so gedissiplineerd is, en in 'n ander faset glad nie. Hoe is dit moontlik dat ek en jy redelik elke dag betyds kan wees vir werk? Dat ons getrou 3 maaltye 'n dag eet. Dit is dissipline, dit is 'n lewe wat gedissiplineerd is. En dan in dieselfde asem, tydens lockdown besef, die rede hoekom ek nog nie begin oefen het nie,
Die rede hoekom die kas nog nie reggepak is nie. Die rede hoekom ek nog nie tyd met my familie spandeer het nie, was toe nou nie tyd nie. Dit is 'n bitter pil om te sluk. Maar vanoggend wil die Gees deur hierdie twee spreekwoorde en deur die woord van God met ons kom praat. En ek wil vir jou vra om saam met my die woord van God oop te maak by Lukas 21 vers 34. En terwyl jy daarin blaai, wil ek net vir jou 2 sinne gee oor die konteks van hierdie gedeelte. Jy sien, Jesus is besig met 'n profetiese rede. Met ander woorde, hy is besig om hierdie toeskouers, die klomp wat hier voor hom sit, te vertel wat is op pad. Wat gaan gebeur in die tydperk vandat Jesus opvaar, terugvaar hemel toe en hy weer kom. En die voorspelling lyk soos wat ons sien. Die voorspelling praat van worsteling, vervolging. Dit gaan moeilik wees. Maar iets in Lukas skryf dat Jesus ons nie dit sê en ons vertel om ons moedeloos te maak of ons bang te maak nie, maar om ons te waarsku. En as jy nou heeltemal de mekaar voel, Silke, waar is jy in hierdie preek? Wil ek vir jou sê, dit is op hierdie plek waar al hierdie sê goed en gedagtes by mekaar uitkom. Want Jesus se waarskuwing in Lukas gaan oor selfdissipline. So kom ons lees die teks. Lukas 21 vanaf vers 34. Wees op julle hoede, dat julle gees nie deur onmatige etery en drinkery en deur die sorge van die lewe afgestomp word nie. En dat daardie dag julle nie onverhoeds soos 'n vangnet oorval nie. Daardie dag sal skielik op al die bewoners van die hele aarde neerkom. Maar wees waaksaam en bid altyd deur, dat julle die krag kan ontvang om deur al hierdie dinge wat gaan gebeur, behoue deur te kom en om voor die Seun van die mens te verskyn. Jy sien, in die middel van hierdie profetiese rede, sit Lukas hierdie gedeelte vir ons in. Hierdie 3 verse wat eintlik iets vertel, nie van wat gaan gebeur nie, maar hoe ons daarop moet reageer. En dan sê vers 37, bedags was Jesus in die tempel besig om die mense te leer, maar snags het hy uitgegaan en buite op die Olyfberg vernag. En die môre vroeg het die hele volk dan weer in die tempel na hom kom luister. Jy sien, in die eerste 3 verse sê Jesus wat gaan gebeur en wat ons reaksie daarop moet wees. En in die tweede verse dan modelleer hy dit, hy leef dit eintlik, hy wys dit. Vanoggend wil ek saam met jou stil staan by daai eerste 3 verse. En die 2 belangrike goed wat Jesus vir ons uitwys. Die eerste een sê Jesus, pas op. Dis 'n waarskuwing. Jesus sê, daar is 'n leefstyl wat ons kies, wat 'n direkte invloed het op ons geestelike lewe. Jesus se woorde is kras, as ons daaroor begin dink, want Jesus sê, daar's 'n leefstyl wat ek en jy kies binne hierdie goed wat met ons gebeur, wat ons innerlik afstomp. En wanneer ons afgestomp word, word ons vervreem van God. En Jesus sê, dit kan gebeur. Die 2 woorde wat hy daar gebruik vir die beskrywing van hierdie leefstyl, kan direk vertaal word met totale immoraliteit. Met ander woorde, 'n lewe sonder grense of dissipline, waarin ek en jy maak net wat ons wil. En die tweede woord is presies dit wat dit sê, die sorge van die lewe. Jy sien, dit wat gebeur en ons reaksie daarbinne, ons keuse binne dit, kan ons vinnig insluk en verteer.
En voordat ek en jy dit weet, sit ons in 'n bodemlose put, afgestomp. Nie net teenoor ander nie net emosioneel nie, maar teenoor God. En het ek en jy eintlik ons afgestomp teen die werking van die Heilige Gees. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek is oortuig daarvan dat elke kind van die Here 'n diepe begeerte het om kragtig deur die Gees te werk, dat ons met passie ons gawes uitleef wat die Here vir ons gegee het. Ons wil dit doen, maar dit is asof ons net nie woema kry om dit te laat gebeur nie. En in hierdie gedeelte waarsku Jesus 'n moontlike rede kan wees dat my en jou leefstyl ons afstomp vir dit. Die werking van die Heilige Gees in die beer. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dit wil ek nie hê nie. Maar Jesus stop nie daar nie. Jesus sê dit is nie klaar nie. Dit is nie die einde nie. As dit dan nou so is, gee hy vir ons 'n alternatief. Hy sê, kondisioneer julleself, dissiplineer julleself. En dan gee hy vir ons 2 voorbeelde. Wat Jesus daardeur sê is, word wakker. Nie fisies wakker nie, nê? Ek is dankbaar want ek is baie lief vir slaap, maar Jesus praat van 'n geestelike wakker word en wakker bly, waarin ek en jy gedissiplineerd moet lewe. Sodat wanneer hierdie goed kan gebeur, ons behoue kan bly. Jy sien, ons krag kom nie daarvan dat ek en jy dit self aanpak nie. Ons krag kom daardeur dat ons gedissiplineerd lewe, die Gees ons daartoe in staat stel en ons die krag gee om te volhou. Jesus sê, daar's 'n alternatief. En dit gee vir ons hierdie beeld van die atleet wat 'n wedloop hardloop. En julle weet, hierdie beeld word 'n paar keer deur die Nuwe Testament gebruik. Maar hoekom kan 'n atleet volhard? Is dit omdat hy net gedissiplineerd is in die wedloop? Nee. Is omdat hy 'n gedissiplineerde lewe het voor die wedloop. Dat dit wat hy in sy voorseisoen doen, 'n invloed het op die manier wat hy hardloop. Dit is wat Jesus hier vir ons sê. Dit is 'n atleet wat gedissiplineerd leef in 'n voorseisoen, in die voorbereidingstyd, is volhardend in die wedloop. Ons kry dieselfde argument by Paulus, wanneer Paulus in Galasiërs 5 die vrugte van die Gees aan ons blootstel. Jy sien, Jesus sê vir ons in Lukas 21, daar's hierdie 2 leefstyle waartussen ons moet kies. Die leefstyl wat ons afstomp, of die leefstyl wat ons eintlik energie gee. In Galasiërs 5 doen Paulus presies dieselfde. In vers 19 gee hy vir ons hierdie lys waarin 'n leefstyl verwoord word. Maar dan sê hy daar's 'n alternatief. En hy gee ook die sleutel tot daardie alternatief. En dit kry ons in vers 25, wat sê, ons lewe deur die Gees. Laat die Gees jou dade bepaal. As ek en jy in 'n keuse staan met hierdie begeerte om voluit vir die Here te lewe en kragtig vir die Heilige Gees te werk, dan kan ons nie anders as om deur die Gees te lewe nie. Weet julle dat een van die grootste mites van dissipline is dat dissipline is reaktief. Dis eintlik hoe ouers dissiplineer, nê? Iets gebeur en ons reageer teenoor dit. Hierdie gedeelte in Lukas, sowel as in Galasiërs 5, lei ons na die gedagte dat selfdissipline, eerder geestelike selfdissipline, proaktief is. Met ander woorde, voorbereidend is. Nou daar's 'n klomp slim teoloë wat 'n studie hieroor gaan maak het en gaan kyk het na die Bybelse karakters en die manier hoe hulle gelewe het. En hulle het 'n aangename verrassing gehad. Jy sien, as die gewoontes wat ons het, 'n kultuur of 'n leefstyl kultiveer,
dan sê hulle by hierdie karakters in die Bybel, het hulle agtergekom dat daar geloofsgewoontes is. Met ander woorde, wanneer hierdie karakters vanuit hierdie woord van God deur die krag van die Heilige Gees optree, was daar 'n voorbereidingstyd waarin hulle sekere geloofsgewoontes kon identifiseer. Jy sien, 'n geloofsgewoonte is hierdie ruimte wat geskep word deur 'n handeling wat ek en jy in hierdie wêreld doen om God te beleef. En dit is om deur die Gees te lewe. Hierdie karakters in die Bybel kom gee vir ons 'n klomp geloofsgewoontes wat ek en jy kan inoefen as ek en jy begeerte het om deur die krag van die Heilige Gees te lewe. Nou, waarom sou ons geloofsgewoontes wil kweek? Nou, ek is tot Japie se teleurstelling het ek nie vanoggend 3 of 7 goed nie, maar 4 goed word geïdentifiseer wat belangrik is vir 'n geloofsgewoonte of 'n rede is vir 'n geloofsgewoonte. En ek wil dit met jou deel vanoggend. Die eerste een sê, geloofsgewoontes trek grense van ons identiteit. Jy sien, as die gewoontes wat ek en jy kweek, die dissiplines wat ons in ons lewe het, 'n sekere leefstyl kweek, dan vertel dit iets van wie ons is. Is daar nie 'n spreekwoord wat sê, dit wat jy herhaaldelik doen, is eintlik wie jy is nie? Dis presies dieselfde. Ons gewoontes verklap waar ons identiteit lê. Ek kry dieselfde gevoel van die begin van die skrif af. Die eerste keer wanneer God aan 'n mens verskyn, dan sê God, hierdie goed gaan gebeur sodat die wêreld kan sien ek is jou God en jy's my volk. Ons sien dit selfs by die 10 gebooie, wat so wetties lyk en eintlik grense van identiteit trek. Ons sien dit selfs in Paulus se lewe. Na sy Damaskuspad het die geloofsgewoontes wat hy beoefen radikaal verander. En weet julle wat, dat daai geloofsgewoontes wat verander het, 'n eksterne, 'n uiterlike getuienis word van die identiteitsverandering wat hy ondergaan het. Jou identiteit is geanker in geloofsgewoontes wat deur die Gees bepaal word en nie deur die wêreld nie. Die tweede grens wat geloofsgewoontes trek is afhanklikheid. Jy sien, wanneer ek en jy gewoontes kultiveer of in ons lewe dissiplineer, dan moet ons geanker wees aan iets. En wanneer ons geanker is in die wêreldse gewoontes, dan gaan ons afhanklik wees van die wêreld. Maar wanneer ons deur die Gees wil leef, dan moet ons afhanklik wees van die Gees. En wanneer ons in ons geloofsgewoontes gedissiplineerd raak, dan maak dit vir ons makliker om op God te vertrou. Om ons hoop en ons vertroue geanker te hou op ons almagtige God. Ons sien hierdie geloofsgewoonte veral in die lewe van Ester. Sy was 'n koningin. Maar in haar voorbereidingstyd het sy nie vertrou op haar status nie. Sy het vertrou op God. Sy het gevra dat die volk saam met haar moet vas en saam met haar moet bid, sodat sy afhanklik kan bly van God. Hoe kosbaar is dit nie? Die derde grens wat getrek word, is ons grens van weerstand. Die tieners is baie lief vir hierdie sêding, nê? As jy vir niks staan nie, gaan jy vir enige iets val. En dis presies wat geloofsgewoontes in my en jou lewe kom doen. Dit trek grense vir beskerming en verdediging. Ons sien dit in die lewe van Daniël. Jy sien, Daniël word saam met sy 3 vriende 'n klein groepie manne gekies wat in die paleis gaan bly en onderrig word in hierdie nuwe leefstyl. Maar toe hulle voete in daai paleis sit, dis hulle deel van die leefstyl van die paleis. En dit wat die
beste oes is, wat in daai land opgelewer is, word voor hulle neergesit. Maar Daniël trek onmiddellik sy grense, deur middel van vas. En weet julle dat dit sy behoud was? Dat dit hom geestelik beskerm het? Hy was so gedissiplineerd deur sy geloofsgewoontes, dat hy makliker kon nee sê van die ander uitdagings. Byvoorbeeld, toe die standbeeld van die koning gebou is, en hulle gesê het, elke knie sal buig, het Daniël gesê, nee, ek buig net voor God Almagtig. Geloofsgewoontes skep en dissiplineer ons leefstyl om ons self te beskerm. Die laaste grens wat 'n geloofsgewoonte trek, is die grens van vryheid. Nou dit klink amper teenstrydig, dit is eintlik teenstrydig, want ons is so vasgevang in hierdie gedagte dat dissipline, reëls en wette is. Jy sien, maar wanneer ons geloofsgewoontes dat lei en bepaal deur die Heilige Gees, dan gebeur daar 'n stukkie wonder. Jy sien, ons geloofsgewoontes word beïnvloed op die manier wat ons God beleef. En deur dit kom praat die Heilige Gees in ons harte oor gewoontes om daai belewenis te versterk. Met ander woorde, as ek en jy die Here op verskillende maniere beleef, gaan die Gees verskillende geloofsgewoontes in my en jou lewe kom vestig. Daar's egter 'n gevaar. Jy sien, hierdie bring ons by die verskil tussen 'n wet en 'n geloofsgewoonte. 'n Wet word bepaal deur 'n autoritaire persoon of 'n mag, wat sekere reëls daar stel, met die doel om iemand se gedrag te manipuleer en te bepaal. En wanneer hierdie reëls en wette gebreek word, is daar straf. 'n Geloofsgewoonte is gefokus om my en jou verhouding met God te verdiep en te versterk. En dat ons dade eintlik daar uitvloei. Die doel is nie om te manipuleer nie, maar om 'n intieme verhouding tussen jou en God te skep. En daar is nie 'n straf nie. Die straf vir ons eie ondissipline of nie gedissiplineerde leefstyl is 'n afgestompte lewe teenoor die Heilige Gees. En daarbinne wil ek en jy nie lewe nie. Die ander gevaar van 'n geloofsgewoonte is dat dit dade gedrewe word. Dat hoe meer geloofsgewoontes ek beoefen, hoe dieper verhouding het ek met God en hoe cooler is ek, en dit is glad nie so nie. Weet julle wat die mooiste, dat wanneer ons na hierdie klomp verhale in die Bybel kyk, van mense wat kragtige werke deur die Gees in die naam van die Here gedoen het, dan sien ons 'n unieke verhouding van elke gelowige met God. En vir oggend is dit my en jou uitnodiging. Weet julle dat daar eintlik nog soveel meer is wat ek vir oggend met julle wil deel oor geloofsgewoontes. Daarom het ek gedink, en saam met ander gedink, dat in die huis die perfekte geleentheid gaan wees, om bietjie meer te gesels oor geloofsgewoontes. So elke Woensdag aand gaan ons 'n videoetjie vir julle uitstuur, waarin ons 'n gesprek binne die gesin wil stimuleer oor geloofsgewoontes. Ons gaan kyk na verskillendes, ons gaan kyk na hoe beleef jy God, en watter geloofsgewoontes moet dalk terugkom in jou lewe, om 'n meer gedissiplineerde leefstyl te hê. Nie omdat ons dade streef nie, maar omdat ons lewe deur die Gees, en dat die Gees ons dade bepaal. As jy daarvan wil deel wees, kan jy net die WhatsApp groepe dophou. Dit sal daarop uitgestuur word en dit sal op YouTube ook beskikbaar wees. As jy in 'n gesin is wat nie kleine kindertjies het nie, dit beteken nie dit is nie vir jou nie. Dit is spesifiek ook vir jou. Hier is 'n wonderlike geleentheid waar ek en jy geestelik kan verdiep.
Wanneer ek en jy bid, of gevra het dat ons die Gees ontvang, dan ontvang ons die volle werking van die Gees. Maar ongelukkig, deur die sorge van die lewe en deur 'n ongedissiplineerde leefstyl, word ons afgestomp vir die werking van die Heilige Gees. Maar vanoggend is daar 'n groot stuk genade. Dis 'n nuwe seisoen. Dit kan 'n nuwe seisoen in jou geestelike lewe ook wees. Jy kan met opgewondenheid vandag van die bank af opspring en sê, Here, ek wil geestelik groei. En die Gees sal saam met jou 'n pad stap en sal jou dade bepaal om daai verhouding te verdiep. Galasiërs 5 vers 25 sê, ons lewe deur die Gees. Laat die Gees ons dade dan bepaal. Kom ons sluit die oë. Abba Vader, ons soek meer. Ons soek meer van U. Ons soek 'n dieper verhouding met U, Here. Here, ons wil nie 'n afgestompte leefstyl en lewe hê waar ons die werking van die Gees beperk deur ons keuses nie. Here, ons wil geloofsgewoontes kom terugplaas in ons lewe. Ons self kom dissiplineer met geloofsgewoontes. Here, om U te beleef. Kom vernuwe ons vandag. Kom maak ons weer lewend. Kom maak ons geestelik wakker, Here. Net soos wat U die natuur nou weer vernuwe en lewend maak. O Gees van God, kom blaas nuwe asem, sodat ons nie net 'n nuwe lied sing nie, Here, maar 'n nuwe lied lewe. Vader God, kom seën asseblief hierdie reeks oor geloofsgewoontes. Here, dat ons alles wat ons leer en alles wat ons sê en elke geloofsgewoonte wat ons aanpak, Here, sal doen tot eer en verheerliking van U naam en deur die leiding van die Heilige Gees. Here, sodat ons in 'n verhouding met U kan verdiep, maar ook in ons verhouding met ons gesin. Aba Vader, en dankie dat ons vanoggend kan bid vir ons 10de maand dankoffers. Vader God, ek wil vra dat U ons geloof vanoggend kom versterk. Here, sodat ons kan onthou en kan vertrou op U, Here, dat U baie meer voorsien as wat ons verwag. En dat U altyd voorsien, ten spyte van getalle en syfers. Dankie, Here, dat ons met enige iets na U toe kan kom. En kan weet, Here, U is daar, U luister. Maar Here, dat U ook sal reageer. Dankie dat ons van U genade afhanklik is. Amen. Die Here stap voor jou uit om jou pad gelyk te maak. Die Here stap langs jou om sy arm om jou te vou en jou te troos. Die Here stap agter jou om die bose van jou af weg te weer. Die Here is onder jou sodat hy jou kan optel en dra wanneer jy val. Die Here is bo jou om jou te seën. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. En die Here is in jou sodat jy kan lewe deur die Gees. God drie enig is van vandag af tot in alle ewigheid saam met jou. Amen. Jy moet 'n geseënde week hê en mag jou dade deur die Gees bepaal word.